Goeienaand Suid-Afrika, 7 uur 1900 Suid-Afrika tyd. 4de Mei nog steeds. Lyk my dat die IRGC het nou waghalse geword. Hulle het sopas vandag die ceasefire gebreek daar in die Strait of Hormuz. Hulle het 4 missiele na die UAE toe geskiet. So hulle is besig om weer hulle buurmanne aan te val. 3 van daai missiele is afgeskiet en een het kort geval in die see in. So 4 ballistic missiles UAE toe, 3 afgeskiet, 1 in die see in. Dis nie al nie. Toe besluit hulle hulle gaan, hulle noem dit warning shots. Eers sê hulle vanoggend claim hulle 2 Amerikaanse vlootskepe getref. Nou sê hulle storie verander. Nou sê hulle nee, hulle het net warning shots op die vlootskepe geskiet. Wel, hulle het 'n paar ballistic missiele geskiet op die Amerikaanse vloot waarvan almal afgeskiet is en ook 'n paar drones. So wat het hulle gedoen? Hulle het fisies die skietstaking gebreek. Amerika het vanoggend gesê, of gister begin, het president Trump aangekondig dat die nuwe deel van die operasie is om al daai mission ships uit te kry uit die Strait of Hormuz wat niks met die oorlog te doen het nie. Hulle uit escort. Toe het Iran besluit om op van daai skepe te skiet. Hulle het 2 van die Britse skepe getref met klein bote. En daar's nou gerespond. Daar's nou al 6 van daai klein bote gesink. Daar het intussen 2 US merchant bote deurgekom. Cargo skepe is deur en uit en is op pad uit en hulle gaan op hulle pad, maar so hulle is besig om 'n klomp van die skepe bymekaar te maak wat nou kans en hulle escort hulle nou maar deur die Strait of Hormuz en kry hulle uit die area uit al die civvy skepe wat daar binne is. Nou die wat Iran aan die gang is, aan die besig is om aan te vang met skote wat hulle op hy skepe skiet, want president Trump het baie duidelik gesê, los daai skepe uit, dit is vir humanitarian doeleindes dat ons daai skepe uitkry. En ek het mos vanoggend berig dat hulle skiet op, dis terrorisaksies. So hulle is nou weer besig met terrorisaksies, probeer hulle om dit te stop dat Amerika nie daai skepe uit escort nie, want hulle wil seker hê daai skepe moet tolgeld betaal om uit te kom. En soos hulle wil hê hulle moet tolgeld betaal om in te kom. Maar dit gaan nie toegelaat word nie. Dit gaan beslis nie toegelaat word nie. Die feit dat Iran nou ballistiese missiele in UAE geskiet het op soontoe en op die Amerikaanse vloot, beteken maar net hulle het die skietstaking gebreek. President Trump het al die reg nou om 'n volle massive strike op Iran te doen. So gaan hy dit doen? Nie noodwendig nie. Beheer ons nou die Strait of Hormuz? Ja, is besig om hy klein bote te sink wat vanoggend droog gemaak het. 6 van hulle gesink. En 'n laaste een op die oomblik is daar 'n cargo skip van Suid-Korea aan die brand daar naby die Hormuz-strait is. Sy engine room het 'n brand in, maar hulle is nog nie seker of dit deur iets getref is nie of is maar net 'n probleem op die skip gewees. Hulle is besig om ondersoek in te stel met dit ook. Maar dis wat in die gang is. Hierdie ding kan baie baie vinnig eskaleer. Baie baie vinnig. Veral as Iran nie nou begin terughou. As hulle nog wil aangaan met missiele in die buurlande inskiet, gaan hierdie ding baie vinnig eskaleer. Want president Trump gaan nie vir dit staan nie. So, die US military is gereed. As hulle wil kry, moet hulle maar fight. Dan sal ons sien wat wil hulle hê. So ek is Morne Botha vir Koppel TV. Geniet die dag.